Hallo julle en baie welkom by my en Appie se YouTube channel. Ons hoop het gaan baie goed met julle en ek is so opgewonde om hierdie leesstuk vir julle te lees. Psalm 23 is een van my favourite leesstukke ooit, want ek weet ek is nooit alleen nie. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my rus in groen weivelde. Hy bring my by waters waar daar vrede is. Hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paai, tot op die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my, in U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit, terwyl my teestanders my toekyk. U ontvang my soos 'n eergas, ek word oorlei met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lengte van dae. Hierdie is my favourite leesstuk en ek is mal oor hierdie leesstuk, want ek weet, daar waar ek is Jesus altyd met my. Lief vir julle.